sê altyd is vir die geleentheid om weer 16 jaar oud te wees nadat sy pa se kar sit op gesteel het en hy kan nou hier so kom nonsens aanjaag saam met sy pelle en bietjie laaf wees vir 'n naweek lank. Weg van die druk en alle goed van die normale lewe. Waar's Willem oud? Waar's Willem nou? Catch 'em baby bull run met 'n klas vol run. Waar's Willem oud? Waar's Willem nou? Catch 'em baby bull run Catch 'em baby bull run met 'n klas vol run. Waar's Willem Catch 'em baby bull run Catch 'em baby bull run met 'n klas vol run. Met 'n glas vol rum Dronkommersteeners en 'n paar ou stoners. Spin die tjor voor die skouers. Ons vang tips, gearbox blyk geruk. Spanning in die lug en stof in my gesig. Van die kar het gespin en toe geflip. Toes ek geruk, toes ek geskit. Maar moenie bekommer nie, dis vir plezier. Wit vol spandiet en maak korrupsie hier. En my boepens is nog vol beer. En my loslijf meisjes kom in groepen van vier. Soos ons allemaal weet, so sterk op pad na die Bull Run 2016 toe, Vosburg. Sterk op pad, ry nou al amper dag en 'n half. Bietjie ou probleempies gehad met 'n ou ligte alternatortjie wat gegaan het. Maar gelukkig my ou vriend hier links, Mario, het dit vinnig vir ons herstel. Ag, jy weet, ons het lank besluit oor die regte tema. En ek dink die regte tema pas eintlik by die karretjie. Where is Wally? Waar's Willem? Afrikaans in alhalingsleding tekens. En ek meen is om 'n bietjie wegkom kans te kry. En waar kan dit tog nou beter wees as diep in die Karoo in die hartjie van Vosburg? Die rede hoekom ons Vosburg gekies het, juist is dat dis 'n baie sentrale punt in Suid-Afrika. Dis 800 km uit Gauteng uit, dis 700 km uit die Kaap uit, so dis vir die groot sentra is dit redelik bereikbaar. Ja, kyk hier, die geskiedenis van die eerste boeran was gewees, daar's klomp vriende uit die Kaap uit, hulle het episode van Top Gear gekyk waar hulle met ou karre dwars oor Botswana gery het en hulle het nou besluit dis 'n bakgat idee. En hulle kry toe nou vir hulle klomp vriende uit die Kaap uit bymekaar. Hulle het daar was 11 karre gewees op die eerste boeran, hulle was so 30 ouens gewees en hulle het nou hier in die Noord-Kaap ingeneek van toe gegaan. Ek het daarso drag races gehou en 4x4 roetes gery met ou karre wat mense nie eintlik moet nie. Ek was saam gewees as 'n joernalis op daai storie. Ons het die storie gedoen en wegry. Die ontvangs wat die storie gekry het was oorweldigend geweest. Die mense, ons oorval by wegry met versoeke van lesers af wat wanneer is die volgende boer aan? Hulle wil dit ook doen. Wegry het nou betrokke geraak en is bietjie bemark en toe die eerste boer wat nou hier in Vosburg aangebied word. Toe is daar 67 karre gewees. Die volgende jaar met die volgende boeran was toe nou in 2000, daai was in 2013 gewees. 2014 se boeran was hy net so onder die 100 karre gewees. 2015 verlede jaar was dit so 120 karre wat ingeskryf het en hierdie jaar staan ons op 142 karre wat ingeskryf. Die boeran gaan nie net oor drink en kuier nie. Dit gaan ook oor om iets terug te gee vir die gemeenskap. Hierdie ouens is nogal ruimhartig met enige donasieprojekte wat ons voorheen gehad het. So dis great om te kyk. Vosburg as 'n gemeenskap is redelik afgesonder en hier is ook maar nie baie as jy op die dorp rondry nie. Dis 'n klein dorpie, soos enige Karoo dorpie, maar hulle is nie op enige hoofroete nie. Dis nie 'n groot industrie of enigiets wat die mense aan die gang hou nie. So enige invloed wat hulle van buite af kan kry, dink ek beteken vir die gemeenskap ongelooflik baie. Die kar moet ouer as 1980 wees en hy moet minder as R20,000 kos. Dis die kriteria waarop ons werk en ook verkieslike 4-deur se dag. Ons het 'n voorgeestelsel wat ons uitwerk en minder punte of meer punte wat hy ook kan kry as hy kar nader aan die regte spesifikasies is. Die formaat wat ons het is, ons het 'n rally wat ons die ouens op 'n tydrenbaan hierso in die omgewing stuur, maar nie teenspoed nie, met 'n teikenspoed. So dis ons probeer die spoed reguleer en dit veiliger hou so. En dan die ander deel daarvan is natuurlik die pan van, wat hulle gaan na pan hier in die omgewing toe. Drag races, resiesbane, drifting, handbrake turns, al die lekker dinge wat die ouens eintlik wil doen. Die ouens deur is met hulle eerste leg van hulle reis, kom hulle terug hiernatoe. Kry hulle ekstra bonuspunte vir 'n paar goedjies doen hierso. Ons het down, ons het ringe gooi, tyres, balle deur die tyres gooi en dan begin hulle met die tweede skof.
Dit is vier Mexicans, Pedro Pablo Punch en Paco, as jy nie weet nie. Dit is net lekker om hier te wees. En nou verstaan is hoekom hulle wil hê jy moet grondpad ry, want alles val uit mekaar uit op 'n ou kar. Die vriendelike feetjies van Vosburg, van Vosburg feetjies. Hy's kom nou bro, jy moes ons tyd. Dis tyd om te gaan, dis tyd vir die reis. Se deur, sê vir my. Waar is Willem, waar de hel is hy? Waar is Willem, oh? Waar is Willem, nou? Catch him baby bull run, catch him baby bull run, catch him baby bull run, the class bull run. Fun with the pants, so see fun in the sun. Drift off, valley, let the stuff so fine. Hemp return, let the hat so swine. Mario idea, mother with the GoPro. Shift so fun, ach, let the gear liever los. On drift, ready pan, let us be American. Was Willem nou, so vannacht soos die virklus, maar die spook wolke, glas in my hand en ek drink Johnny Walker. Louise Blas, Vosburg bra, Gerrie was die route van die plan. Spin laat die klip ons pad, stof op die rots met die oud-tijdse shorts. 700 kilos wat ek rij, nou sê dors met my stukkie gemos. Was Willem nou? Catch him baby bull run, catch him baby bull run, catch him baby bull run, the class bull run. Was Willem. Met wie nog? Ronnie. Met wie nog? Mario. Met wie nog? Ja? Martin de Kock. Wat maak hulle nog? Ratatata on die triad rapkarre. Les van Koef. Skip a bit die gas in a klein dorpie. Sam span ons sam to die kar afblaas. Want Willem gaan die manne wees wie is die baas. Was Willem. Catch a mary bull run, catch a mary bull run, catch a mary bull run met a glas bull run. Was Willem.